Goeiedag, ek is Arno Klaassen van lifewise.co.za en jy kan alles wat ek hier so sê en alles wat ek het in video's en audio's en boeken kan jy alles verniet gaan aftrek van my webwerf en dit lees en bestudeer. Ek wil vandag met jou praat oor een onderwerp wat my baie lang gevat het om te snap, alhoewel jy amper vir my sal lach as jy dit sien, maar ek sien so baie christene en ek sien in myself hoe lang het my gevat het om die evangelie by mekaar te skraap, as ek het so kan stel. En hoe lang ek op afdraaipaaie was en stikkies waarhede beet gehad het, maar nie die hele prentjie beet gehad het nie. Omdat ek nie die oorspronkelijke, as het ware, soos die Engels sê, the setting of the stage, omdat ek nie die verhoog besef het waar teen dit afspeel en waarin dit afspeel nie. En as ons nie dit besef nie, dan beland ons op allerhande afdraaipaaie en op die einde van die dag kom ons nie by die rechte punt uit nie. So, een belangrike uitspraak wat ek maak altyd, waar vandaan ek wil werk, is dat al ons afwykings kom uit die verkeerde verstaan van God. Een verkeerde verstaan van die God wat ons dien. En my eenvoudige definitie van daardie God, is dat God is 'n koning van 'n koninkryk met 'n vaderhart vir 'n familie. Hoor mooi, God is in die eerste plek, is hy 'n koning. Dit is baie belangrik, God is 'n koning, En aan die ander kant het hy 'n vaderhart, want hy is ook 'n vader. Dit is baie belangrik. Hy is 'n koning van 'n koninkryk. Maar as vaderhart begeer hy 'n familie. Dit is ons uitgangspunt van ons definisie. Hoor mooi, God is 'n koning van 'n koninkryk. Hy het 'n vaderhart en hy begeer 'n familie. So God, die koningskap van God en sy vaderskap funksioneer saam, altyd saam, nooit los van mekaar nie. En het is juist hier waar ons probleem lê, waar as ons dink aan die sonde evangelie, dan fokus op sonde, weet, sonde was 'n rebellie in die eerste plek in die koninkryk, sonde was nie in die eerste plek 'n verbreking van 'n verhouding met die vader nie, dit was in die eerste plek 'n rebellie in die koning. En nou wil ons net vinnig die sonde vergewe kry, sodat ons weer 'n verhouding met die vader kan kry. Maar weet jy wat, as jy die dag aanmeld, soos ons altyd sê, en jy neem Jesus Christus aan as jou persoonlike verlosser, dan meld jy aan in 'n koninkryk, waarbinnen jy in 'n verhouding gaan met 'n vader. Jy meld aan in 'n koninkryk, en die koninkryk het 'n sekere orde, het 'n sekere doel, het 'n sekere bestaan, het 'n sekere doelstellings waarna hulle gaan. Daar is sekere goed wat bereik moet word, daar is 'n sekere manier hoe hy funksioneer. En jy kan nie maar net 'n verhouding met die vader hê en ignoreer die koninkryk waar binne hy is en die koning wat hy is nie. Jy kan ook nie die koning funksioneer nooit sonder die vader funksioneer nooit sonder die koning. Trouwens, dit is 'n geweldig belangrike konsep en ek sal in die volgende video verder op ingaan. Jy kan nie in jou eie lewe meer koning wees as vader, jy kan ook nie meer vader wees as wat jy koning is nie. Want hierdie twee is twee kante van dieselfde saak en van dieselfde persoon. En dis waar ons probleem kry. Ons ken mense wat verskriklik konings is en hulle heers oor ons met liefdeloosheid. En ons haat dit allemaal, ons hou nie daarvan nie. Want dit is nie hoe God is nie, dit is 'n misverteenwoordiging van hoe God werklik is. Want God is nooit koning sonder vader, hy is nooit vader sonder koning nie. Hy is altyd al twee saam. Maar ons moet hierdie twee kante, twee rolle of twee dimensies van God verstaan waarin hy funksioneer. Want dit is hoe jy en ek ook moet funksioneer. Dit is hoe ons in hierdie wêreld moet funksioneer. En dis waar ons die toue los langs die pad. En ons probeer net op die een kant ingaan, 'n lekker verhouding met die vader, maar as wanorde in ons lewe, of ons probeer so wetties raak oor die reëls van die koninkryk, dat daar niks meer verhouding oor is nie. Hierdie twee is altyd in 'n balans met mekaar, want hierdie twee is altyd een. Want dit is een persoon. En kom, ek gaan verder aan. In die koninkryk het ons, is God, het hy 'n posisie. Dit wat God het as 'n koning, is 'n posisie. Dit wat die vader is, is 'n rol. Dit is 'n rol wat ons het. Ons praat, julle ken wat ek altyd van praat, stand en wandel. Stand, hierdie kant, 'n posisie is niks anders as 'n stand wat jy het. Hierdie kom, ons hele ding wat ek geskryf het rondom stand en wandel, kom juist ook hieruit. Uit die agtergrond van koningskap en vaderskap, dat posisie en stand is a legal, dit is a wettige saak, terwyl hierdie een is a verhoudingssaak. Ons sal nou 'n bietjie daarna kyk. Hierdie kant het ons sekere reëls. Daar's sekere reëls in die koninkryk, mense.
God is die eienaar van die koninkryk. Hy is die een wat die orde bepaal. Hy is die een wat sê hoe dinge gedoen moet word. Is nie vir jou en my om te sê nie. Ons sluit vrywilliglik aan by die koninkryk. En ons sluit aan by 'n orde wat reeds daar is. En nie 'n orde wat ons inbring nie. En dis nie 'n opsie of jy die orde wil hê nie. Dit is die orde. En as jy nie die orde wil hê, kan jy nie die Vader kry nie. Dit is hoe eenvoudig is wat dit werk in hierdie lewe. Aan hierdie kant het ons intimiteit. Intimiteit, hoekom? Want het gaan oor verhouding, het gaan oor mense. Aan hierdie kant het ons met reels en al die dinge, roep God jou en my om te heers op aarde. Want die aarde is 'n verlenging van die koninkryk van die hemel. En jy en ek is geroep om die hemel op aarde te vestig. Ons is hierom geroep om te heers. Romeine 5 vers 21 tot 25 sê vir ons daar mooi, dat julle wat die gawe van die geregtigheid ontvang het om te heers op hierdie aarde. Ons het 'n opdrag om te heers, maar ons is hier om ook mense te dien. Ons dien mense. Onthou in die koninkryk, hoor my mooi, se woordspeling, maar dit is belangrik, dat ons is nie in die koninkryk om God te dien nie. Ons is in die koninkryk om God te verteenwoordig. Ons is seuns van die koning. Maar in die koninkryk dien ons mense. God wil nie gedien wees nie, en soos wat ons het. God het nie 'n behoefte nie. God soek het 'n behoefte aan 'n verhouding. God het nie 'n behoefte dat jy en ek sy behoefte moet vervul nie. God soek net 'n manifestering van homself in jou en my, en daarom soek hy verhouding met jou en my. Maar ons het 'n opdrag om te dien. Ons dien mense, ons dien mekaar. Ons dien op hierdie aarde, maar ons heers in sy koninkryk. As konings heers ons, maar as vaderfigure dien ons mekaar. Dis die totale rol van vaderskap, is om die familie te dien op die einde van die dag. In die koninkryk het ons met baie dinge te doen. Aan hierdie kant het ons met mense te doen. Aan die ander kant, mense. En meer spesifiek met die harte van daai mense. Met die harte van daai mense. En daar's altyd dinge in die lewe, en daar's harte. Dit is waar die lewe bestaan, mense. Dis hoe dit saamwerk. In die koninkryk, as jy by die koninkryk aansluit, word jy 'n burger van die koninkryk. God het ons burgerskap gegee. Maar aan die ander kant word ons 'n lid van 'n familie. Ons word 'n lid, 'n ledemaat van 'n liggaam. En ons is 'n burger van 'n koninkryk. Hierdie twee goed loop saam, mense. Ek is eintlik 'n lid van niks anders in hierdie lewe nie. Ek is net 'n lid van die liggaam van Jesus Christus, en ek is 'n lid van familie. Familie is lede van familie. Aan hierdie kant is ons geroep om, in die koninkryk is ons geroep om konings te wees. En in die familiekant is ons geroep om priesters te wees. Priesters. Dis baie belangrik. Konings en priesters loop saam. Ons gaan nou daarby kom dat 'n priester werk na binne toe. 'N priester werk met verhouding, konings werk met dinge, hulle werk na buite. So as ons verder kan aangaan, die konings het gesag. Het gesag oor dinge en goed. Terwyl in die familie is daar ook gesag, maar dit is in mense se lewens. Mense, dis 'n ander scenario. Ek het nie in 'n familie het ek nie gesag oor mense sodat ek na enige ou manie toe kan loop en vir hom kan sê wat ek wil sê en hoe ek wil sê. Daar's 'n orde oor hoe verhouding werk, en jy moet emosionele bankrekening hê voordat jy maar net kan inklim en iemand kan sê wat jy hom wil sê. En in 'n groot mate moet ek 'n verhouding hê met mense in wie ek inspreek. Ek het nie 'n posisionele gesag oor mense nie. Ek het gesag oor dinge en oor strukture en goed. En ons funksioneer hier, besighede funksioneer hier, en daar het ons gesag oor dinge en mense gekry. Maar op die einde van die dag moet is dit gesag wat reg moet funksioneer, omdat as dit nie met 'n hart kom nie, het ons baie probleme op die einde van die dag. Ag, hierdie goed vleg alles so in mekaar. Ek wil dit eintlik maar net neerskryf dat jy dit kan saam sien. So op die einde van die dag sê ons is God, of die koning is 'n skepper. Dit is interessant dat God is 'n skepper, en aan die ander kant sê ons is hy 'n vertrooster. 'N Vader is 'n vertrooster. Lees bietjie 2 Korintiërs
2 Korintiërs 1, hoe die God ons vertroos, hy ons vertrooster is, want die Heilige Geest word dan ook genoemd die trooster, want dit is waarover die Heilige Geest gaan, is dat hy is ons vertrooster. Hierdie kant is God een skepper en hy roep ons om ook een skepper op aarde te wees. As skepper het God altijd geskep in die naam van Elohim. Elohim is die krachtige skeppersnaam voor dinge en goeders. Maar as God naar mensen toe kom, het hy altijd gekom as Yahweh. As Yahweh. Want hy kom om, nou skryf ek Engels covenant, kom skryf maar covenant. Want hy kom altijd binnen in een verbondscontext naar jou en my toe. As God met die mens praat, praat hy verbond en dan praat hy Yahweh, as Yahweh, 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 altijd, let op in die woord. Maar as God kom skep en hy doen dinge en hy doen krachtige dade, kom hy as Elohim, hy kom as die skepper en hy doen wonderwerke as die skepper. Maar hy kom en hy bring vir ons sy hart en intimiteit as Yahweh, die een wat sy hart naar die tafel toe bring. Aan hierdie kant is in die koninkryk roep God ons om een leeuw te wees. Die leeuw van Juda. Ons ken dit. Aan hierdie kant sê God ons moet die lam van God wees. Jesus was die leeuw van Juda, maar was die lam van God. Jy sien ons sikkel om hierdie twee saam te functioneer. As pa in die huis wil ek die lam wees, maar sonder die leeuw. Die leeuw moet die reels neerle, moet heers, moet dinge in lijn kry. Maar die lam wil net, ons wil een lam wees en een verkeerde lam wees, waar ons dinge oorsien en maak maar net en laat voorbij glip enzovoorts. Ja, die lam kyk om naar die harte en vertroosting en verhouding. Dit is waar, dit is daar. Maar nie buiten die context van orde, van koninkryk en die leeuw van Juda nie. Want die leeuw, die lam is altijd een leeuw en die leeuw is altijd een lam. Want die leeuw en die lam is een persoon, Jesus Christus homself. Dit is geweldig belangrijk en jy en ek het dit ook so geword. En die koninkrykskant het ons systeme wat God wil hê ons moet bou in hierdie wêreld. En die ander kant wil die Here wil ons verhoudings bou. Verhoudings wat baie belangrik is, want jy sal sien, hierdie kant werk ons na buite. In die koninkryk werk ons na buite. En in die familie werk ons na binnen, want verhoudings werk na binnen, mense, na binnen, en die koninkryk en alles werk ons na buiten. In die systeme werk ons met geld, maar geld is net een middel, hoor mooi, geld is net een middel, en binnen verhoudings werk ons met liefde. God is liefde, en liefde het eigenskappe in goed soos onvoorwaardelik en aanvaarding en vertroosting en vergifnis en al hierdie goeders is alles binnen liefde. En ons lewe met hierdie liefde, want ons het liefde soos God geword. Maar in die wêreld, die buitenkant, werk ons met steme. Ons werk buitenkant, ons werk met geld. En ons werk met baie duidelike lyne en orde wat ons nodig het. Hierdie kant het ons heerskappy. Die Engels sê governance. Heerskappy, dit is baie belangrik. Ons het orde nodig. Heerskappy beteken niks anders as orde nie. Jy kan nie die ander kant hê sonder hierdie kant. Jy kan nie verhouding hê sonder die orde nie. Aan die ander kant van heerskappy het ons gemeenskap met mekaar. Gemeenskap, of miskien 'n beter woord wat ons allemaal ken is fellowship. Jy sien, ons fellowship loop die mekaar, omdat ons heerskappy nie daar is, omdat ons orde nie daar is, omdat ons nie weet waar ons staan met mekaar. En ons bou so graag aan die fellowship, maar ons bou nie aan die heerskappy nie, ons bou nie die orde en die regskant van ons lewe, wat die Here vir ons gegee het. Ons moet orde skep binnen in die koninkryk, maar in die familie moet ons atmosfeer skep. Atmosfeer. Jy kan orde hê sonder atmosfeer, maar jy kan nie atmosfeer binne wanorde hê nie. So jy sien, die een lei altyd na die ander ene. Dit is die een plus die ander ene. Dit is altyd eers koningskap, dan vaderskap, en dan vorm hulle same eenheid op die einde van die dag. Dit is 'n baie belangrike onderskeid wat ons moet vir onsself sê. Die ene is wat ons noem wetlik. Wetlik.
Jy sien, jy trou eers jou vrou, jy teken en dan gaan jy in die huwelik aan. Dis eers wettelik voordat daar 'n verbintenis is. 'N Verbintenis of 'n verhouding is. Jy gaan eers en jy teken vir jou motor by die garage en dan kry jy die sleutels om 'n verhouding met hierdie motor te hê en met hom daar uit te ry. En aan die koninkrykskant het ons produksie. Want as dinge wat moet gebeur, maar aan die familiekant het ons kultuur. Ons is nie baie sterk op kultuur deesdae nie. Want ek dink ook dat ons nie verstaan dat ons nie vir onsself 'n koninkryksorde geproduseer het binne ons Christelike lewenswandel nie. Ons verstaan dit nie, want ons is net geestelik, maar die koninkryk behels alles in jou lewe, al sewe verhoudings, alles wat jy besit en dinge en goeder, sowel as die verhoudings. Die koninkryk behels alles. En as ek nie orde in die koninkryk het en ek reg geproduseer het nie, dan sukkel ek met kultuur. Want kultuur is niks anders as 'n sekere manier hoe ons verhouding uitleef binne in die koninkryk. Aan hierdie kant het ons dissiplines, aan die koninkrykskant dissiplines. En aan die ander kant het ons waardes. In die familie het ons waardes, in die koninkryk het ons dissiplines. Ons het albei nodig. Ons sukkel met waardes in die Christelike wêreld omdat ons sukkel met dissiplines in die Christelike wêreld. Want dit is niks anders as disipelskap. In die koninkryk het ons, hoor my mooi, dit klink nou vir jou dalk snaaks, het ons 'n beroep, maar in die familie het ons 'n roeping of 'n bediening. Dis eintlik beter woord. Alle mense het 'n beroep en 'n bediening. Alle mense moet verantwoordelikheid vat vir hulle beroep en hulle eie voorsiening en hulle eie versorging en hulle moet iets die familie mee dien. Wat het ons hier gesê? Ons dien die familie. Ons gee iets weg volgens my gawe, volgens my profiel, volgens my skepingsdoel. Dien ek ander mense, maar ek het 'n beroep waar ek sorg en orde het vir my en my familie. Dan hierdie kant noem ons dit 'n werk en die ander kant noem ons dit 'n diens. 'n Diens wat ek aan die gemeenskap en aan ander mense verrig. Onthou nou mense wat ons gesê het, is dat ons sukkel met die verhoudings en die vaderskapsgedeelte omdat ons sukkel met die eerste gedeelte. Want die tweede ene, die vaderskapsding vloei maklik uit die eerste ene. Maar onthou wat ons op 'n vorige video gesê het, is dat ons iewers die uitvloei is niks anders as wat ons sê dat mense openbaring moet kry. Omdat mense openbaring moet kry. Ons het 'n gewellige tekort aan openbaring van die koning en die koningskap en die verhoog en wat daar alles is en beskikbaar is. En ons dink ons is op aarde binne in 'n gevalle samelewing waar ek net redding moet kry om hemel toe te gaan. Dit is nie die konteks nie. Die konteks, ons is op aarde 'n verlenging van die hemel, is 'n koninkryk van die hemel waar jy en ek 'n taak het en waar ons deel word van 'n koninkryk. En as ons die koninkryk reg verstaan, dan sal ons ook reg verstaan oor hoe ons rolle moet uitleef en ons verhoudings wat dan daar moet plaasvind moet uitleef. Maar ons verstaan nie ons posisies nie. Ons verstaan nie ons posisie en ons stand nie. En ons sukkel met ons rolle, daarom met ons rolle en ons wandel. En ons neig in 'n vernuwingswêreld in waar ons net wil fokus op die lekker dele van sogenaamde verhouding en liefde, maar ons kyk nie na die regskant van die hele saak en wat die regskant behels nie. Gaan kyk 'n bietjie na my webwerf congregationwise.co.za na 'n boek wat ek daar het, King, Church or Kingdom, Kerk of Koninkryk. En kyk 'n bietjie na wat is koninkryk? Wat behels koninkryk? Koninkryk is die verhoog waar binne alles afspeel, waar binne al hierdie verhoudings plaasvind. En omdat ons die koning en sy koninkryk nie ken nie, en ons nie begin by die oorspronklike wat ons gesê het, God is 'n koning met 'n koninkryk wat 'n vaderhart het vir 'n familie. Dis waaroor alles uiteindelik gaan en hoe alles hier in mekaar steek. En ek hoop hierdie het jou dalk 'n bietjie gehelp om 'n paar punte by mekaar te kry, om net 'n bietjie 'n konteks te kry van hoe dinge by mekaar steek. En moenie net een kant gefokus raak en die ander kant nie, want jy kan nie meer vader wees as wat jy koning is, jy kan nie meer koning wees as wat jy vader is. En ek gaan dit vir jou opvolg en jou wys in 'n volgende video wat ons volgende Sondag sal doen. Baie dankie, waardeer dit, hoor.